Kan jy dit hoor soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die Ou Tenikwa berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2 vers 14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxa Deo Tuinroete. Goeiedag, dis vandag vir my so lekker om saam met jou te kan kuier, as ons nog nie ontmoet het nie. Ek is Nagel Meiburg en ek groet jou vandag hier vanaf Doxa Deo Mosselbaai, wat natuurlik deel is van die Doxa Deo tuinroete sone binne in die groter Doxa Deo familie. Nou as ons praat van tuinroete, die tyd van die jaar, dan praat ons van vakansie. Dis vakansietyd, hierdie tyd van die jaar. Nou vakansie is vir die meeste van ons baie goeie nuus, want dis 'n tyd van rus en is 'n tyd van ontspanning en dit is so goed en dit is so nodig, so dit is goeie nuus, maar ons as tuinroete sone fokus ook in hierdie tyd op die goeie nuus, die beter nuus, die beste nuus van die koms en die missie van Jesus. En daarom gesels ons in hierdie tyd oor die tema 'n storie van die koning. In hierdie Kersfeestyd vier ons fees oor die geboorte van koning Jesus. God het mens geword. Koning Jesus het mens geword. Nou reeds in die Ou Testament het God beloof dat hy 'n koning gaan stuur. En hy het gereeld die volk in die Ou Testament daaraan herinner dat hy iemand gaan stuur, 'n koning gaan stuur, iemand wat hy gaan salf, wie se koninkryk weer geregtigheid gaan bring. Iemand wat dinge weer gaan kom regmaak en nuut maak, maar iemand wat se koninkryk ook onwankelbaar is en nooit tot 'n einde sal kom nie. Daar's soveel voorbeelde van dit, maar een so mooi voorbeeld is natuurlik waar God dit beloof en bevestig aan Dawid in 2 Samuel 7 vers 13 en 14, as hy sê, hy is die een wat vir my naam 'n huis sal bou, en ek sal sy koninklike troon vir altyd laat vas staan. Ek sal vir hom 'n vader wees en hy sal vir my 'n seun wees. Uit Dawid se nageslag sou 'n seun kom en hierdie seun sou God se seun wees. En wanneer ons dan Kersfees vier in hierdie tyd, vier ons Jesus se geboorte as 'n baba, maar nog meer as dit. Ons vier God wat mens word, God se seun wat mens word, wat koning word om sy koninkryk op aarde te bring. Ons sien as die engel Gabriël met Maria praat, dan kondig hy ook Jesus se geboorte aan, maar Jesus se koningskap, en hy sê die volgende in Lukas 1 vers 32 en 33. Nou praat hy met Maria, dan sê hy sal magtig wees en die seun van die Allerhoogste genoem word. En die Here God sal aan hom die troon van sy voorvader Dawid gee. Hy sal vir ewig oor die nageslag van Jakob regeer. Aan sy heerskappy sal daar geen einde kom nie. Die aankondiging hier van die engel is so duidelik. Jesus se geboorte is die vervulling van die Ou Testamentiese beloftes, dat God sy seun as die ewige koning gaan stuur. Dis die boodskap van Kersfees. God stuur sy seun as koning. God word koning op aarde om sy koninkryk te vestig. En deur Jesus se lewe en natuurlik sy kruisdood en sy opstanding, kom hy dan en hy oorwin die mag van die bose en die dood wat die mens vervreem het van God. En hy kom sluit ons weer in by God se heerskappy, by God se storie, die storie van die koning. Ons kan nou die Vader ken, en vanuit hierdie ken kan ons nou weer leef as mense, as burgers wat God se koninkryk hier op aarde ook bring. Nou hierdie insluiting wat God vir ons moontlik gemaak het by hom en by sy koninkryk is groot.
Dis baie groot en om dit beter te verstaan, skryf Paulus nogal baie daaroor. Hy skryf in Romeine eerstens oor wat het met die mens gebeur in Adam en wat dan met ons gebeur het in Christus. So in Romeine 5 tel hy dit op en dan sê hy daar in vers 12, daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het. En hierdie een mens weet ons is Adam. En deur die sonde die dood en so die dood tot alle mense deurgedring het, omdat ons almal gesondig het. So as Paulus hier praat van Adam, dan praat hy oor sonde. Nou ons het al so baie in hierdie jaar ook daaroor gepraat dat die Griekse woord wat hier vir sonde gebruik word, is die woord hamartia, wat natuurlik in daai tyd gebruik was vir mense wat teiken geskiet het, en dan as hulle die teiken misgeskiet het, nie die bullseye getref het nie, dan het hulle uitgeroep, hamartia. En dis hoekom Paulus dan ook 2 hoofstukke vroeër sê, in hoofstuk 3 vers 23, almal het gesondig, en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. So wanneer Paulus dan praat oor Adam en wanneer hy praat oor sonde, praat hy oor die mens wat die doel gemis het. Wat is hierdie doel? Die doel van die begin af, die doel hoekom God die mens gemaak het, was om vanuit verhouding, vanuit verbintenis met God te leef, om God se familie te wees, om konings te wees, om priesters te wees, en om saam met hom as familie te heers en die aarde te vul met sy heerlikheid. En om dan die aarde te vul met sy heerlikheid, het God aan die mens, aan Adam, gesag gegee. Ons lees daarvan reg in die begin van die Bybel, Genesis 1 vers 28, en God het hulle geseën. En God het vir hulle gesê, dis nou Adam en Eva, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Onderwerp dit en heers. So die punt wat Paulus hier maak in Romeine is dat toe Adam ongehoorsaam is aan God, kies hy 'n lewe buite Christus. Hy kies 'n lewe buite die gesag, buite die mandaat wat God vir hom gegee het. En toe hy dit kies, toe verloor hy God se heerlikheid. Toe verloor hy hierdie priesterskap, hierdie koningskap wat God aan hom toevertrou het. En dit het natuurlik nie net Adam geraak nie, maar die hele mensdom, want die gesag wat God vir Adam gegee het, was insluitend en verteenwoordigend van die hele mensdom. Dis hoe gesag werk. Ons het vroeër in die jaar ook daaroor gepraat. As jy byvoorbeeld dink aan die kaptein van 'n span, daai kaptein se gesag verteenwoordig die hele span. As jy dink aan die staatspresident, as jy dink aan 'n ouer in 'n huishouding, daardie gesag verteenwoordig die hele gesin. Die CEO van 'n maatskappy verteenwoordig die hele maatskappy. En Adam se gesag het behels dat die hele mensdom ingesluit sou wees by 'n lewe van gehoorsaamheid aan God, 'n lewe van heerlikheid en die mandaat om die aarde te vul met sy heerlikheid. Adam het verteenwoordigende gesag ontvang. En Adam is ongehoorsaam en sy gesag raak insluitend vir die hele mensdom van iets anders wat nie spreek van die heerlikheid van God nie. En dis wat Paulus hier doen. Paulus sê, as jy verstaan dat dit is hoe gesag werk en dit is wat God met Adam bedoel het, as jy hierdie mandaat verstaan, dan verstaan jy dat natuurlik hoe jy ingesluit was by Adam. En as jy dit gaan verstaan, gaan jy ook verstaan hoe jy nou ingesluit is by Christus en die gesag waarmee Christus gekom het, toe hy sy koninkryk en sy heerskappy weer op aarde kom vestig het. Nou in die evangelies, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, lees ons van Jesus se lewe op aarde. En al 4 hierdie evangelies begin met die boodskap dat God Jesus stuur as sy seun, as die Christus. Christus wat beteken die gesalfde. Jesus is die een wat hy gesalf het om te kom, om te red, om te herstel, om nuut te maak, om God se koninkryk te bring. Jesus, seun van God, hy is die Christus. Op 'n stadium verskyn 'n engel van die Here aan die herders daar in die oop velde en dan sê hy vir hulle in Lukas 2 vers 11: Vandag is vir julle in die stad van Dawid gebore die redder, wat Christus, die Here is.
Hy is die een wat God gesalf het om met gesag te kom om dinge weer reg te maak, om die mens te kom red van sy verlore toestand, om te herstel, om nuut te maak, om weer sy koninkryk op aarde te kom vestig. En Paulus skryf 'n lang gedeelte oor dit in Romeine 5 so bietjie later. En ek wil dit graag vir jou lees, Romeine 5 vers 17 tot 19. Luister aandagtig hierna. Hy sê weer daar, want as deur die oortreding van die een mens, die dood deur daardie een mens begin heers het, sal hulle wat die oorvloed van God se genade ontvang, ja, die gawe van sy regverdiging nog veel eerder deur die een mens, Jesus Christus, in die lewe regeer. Daarom dan, soos daar deur die oortreding van een mens veroordeling oor alle mense gekom het, so het daar ook deur die een mens se gehoorsame optrede vir alle mense regverdiging tot die lewe gekom. Want soos deur die ongehoorsaamheid van een mens baie mense tot sondaars gemaak is, so ook sal deur die gehoorsaamheid van die een baie mense geregverdig word. Dis asof Paulus oor en oor dieselfde ding vir ons sê en dit beklemtoon sodat ons dit kan verstaan. Toe Adam gesondig het, het dit die hele mensdom ingesluit, want dit is hoe gesag werk. Maar toe Jesus kom, toe God mens word en kom doen met sy gesag wat net sy gesag kon doen, sluit dit ook die hele mensdom in. En dan verduidelik Paulus dit so mooi. Hy sê God het dit gedoen deur Jesus, want dit was die oorvloed van God se genade wat dit gedoen het. Dis hoekom God dit gedoen het. Dis 'n gawe, dis 'n geskenk van regverdiging. En dan sê hy, sodat ons deur Jesus Christus weer in die lewe kan regeer. God maak dinge reg deur sy seun, koning Jesus. En dis hoe Jesus se gesag werk. Sy gesag behels dat hy kom en dat hy die mag van sonde en die loon van die sonde wat die dood was. En hierdie dood impliseer 'n klomp goed. Dit impliseer verhoudingsbreek met God, verwyder van God se teenwoordigheid, uit God se heerlikheid uit. Die vyand wat nou reg gehad het om die mens te beskuldig en vir die mens te sê, jy was ongehoorsaam aan God en die loon van dit is die dood. Hy het gekom en sy gesag aan die kruis het hierdie mag kom oorwin. Dis 'n anderste tipe gesag. Dis 'n liefdevolle gesag. Jesus kom, hy gee sy lewe vrywillig. Hy gee dit deur genade, hy gee dit deur liefde en hy kom met sy offer aan die kruis en hierdie offer van Jesus as koning en hoëpriester kom en heilig ons volmaak, volkome van sonde en die loon van die sonde. En hier is die implikasie. Hierdie gesag van Jesus kom oorwin die mag van die bose en ek en jy is nou gewas en ons is bedek met die bloed van Jesus. En daarom ook as die vyand wat die aanklaer van die broers is dan na ons kyk, dan het hy geen meer reg om ons te beskuldig nie. Dis hoekom Paulus so mooi skryf in hoofstuk 8 dan 'n bietjie later in vers 1. Hy sê daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, vir die wat by hom ingesluit is, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Jesus se woorde aan die kruis, tetelestai, dit is volbring. Tetelestai was in Bybelse tye geskryf op skuldbriewe, wanneer dit klaar betaal was, wanneer dit ten volle betaal was, wanneer daar niks meer verskuldig was nie. Hy het hierdie skuldbrief, wat die vyand nou teen ons gehad het, het hy uit die weg geruim deur dit aan die kruis vas te spyker. Die verhaal hier in Romeine 5, dit wat Paulus sê, dis so duidelik. Adam wat die gesag ontvang het om die hele mensdom te verteenwoordig, se ongehoorsaamheid het die hele mensdom vasgevang in sonde en dood. Maar Jesus se gehoorsaamheid as koning aan die Vader, dit bring vir ons insluiting in die lewe wat daar in God is. En dit is so belangrik om dit te verstaan. Hierdie waarheid van Jesus se koningskap. Hy kom nie net om ons foute reg te stel nie. Hy kom nie net
om iets beters te doen wat dinge so bietjie ligter maak. Nee, hy kom om ons in te sluit in sy familie. Hy kom om ons te versoen met God. Paulus sê dit ook in Romeine 5 vers 10. Hy sê as ons, toe ons nog vyande was, met God versoen is deur die dood van sy seun, hoeveel te meer sal ons deur sy lewe verlos word nou dat ons met hom versoen is. As gevolg van sonde was ons vyande van God. Maar nou deur Jesus se offer is ons versoen. Koning Jesus, die offer wat hy bring, hierdie offer van liefde, is ons versoen met God en is ons nou weer familie van God. Ons is deel van sy koninkryk. Ons is sy erfgename. Ons is nou weer in Christus. Ons leef weer vanuit Christus. Die Nuwe Testament praat so baie oor dit, oor hierdie term, in Christus. Om in Christus te wees beteken, ek en jy is nie meer onderworpe aan sonde nie. Sonde, 'n doelmis lewe, het nie meer 'n houvas op ons nie. Ons is nou weer, deur Jesus se offer, direk aan God verbind. En daarom kan God se lewe nou weer deur ons vloei. Hoor hoe mooi sê 2 Korintiërs 5 vers 17 dit. Daarom, as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Johannes skryf, en sê in Johannes 1 vers 12 en 13, aan almal wat hom ontvang het, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Aan die wat in sy naam glo. En dan sê hy iets baie, baie kragtig en beautiful. Hulle is nie uit die bloed of uit die vlees gebore nie, maar uit God. Elkeen wat in Koning Jesus glo, elkeen wat hom ontvang, word uit God gebore. Dis 'n werk wat die Gees in ons kom doen. Ons word weergebore, nuut gebore uit God. En as gevolg van hierdie geboorte, is jy nou 'n nuwe skepping. Die oorsprong, die vertrekpunt van lewe, van jou lewe, van my lewe, is nie meer uit jouself nie, maar jy het 'n splinternuwe vertrekpunt vir jou lewe. Die lewe van Christus. Nou hierdie frase in Christus word meer as 150 keer in die Nuwe Testament gebruik. Dis 'n manier om te sê dat gelowiges nie net nou Jesus sommer maar net volg nie, maar ons is nou ingesluit in 'n nuwe werklikheid. Die Grieks gebruik die woorde en Christo, wat as ons dit vertaal sal beteken, ons is nou binne in die sfeer van Christus. Ons is nou binne in die ruimte van Christus. Ons is nou binne in die lewe van Christus. Jesus se koningskap het 'n nuwe menswees begin. En wanneer jy tot geloof kom in Christus, word jy deel van daardie nuwe menswees, daardie nuwe identiteit. Jy kry 'n nuwe identiteit. Christus het jou nuut gemaak. Jy's nou ingesluit by sy familie. En hier is 'n waarheid waaroor ons ook baie praat. As jy nuwe identiteit ontvang, ontdek jy nuwe aktiwiteit. Jy begin nuut leef. Jy begin anders te leef. Nuwe identiteit is gelyk aan nuwe aktiwiteit. Wanneer jy uit God gebore word, wanneer jy kind van God word, wanneer jy familie van God word, gebeur daar iets wonderliks. Die Gees van God, die Heilige Gees, kom woon in daardie oomblik in jou. En die inwoning van die Heilige Gees is die teken van jou insluiting by God se familie. Paulus sê dit ook in Romeine. Romeine is so 'n ryk boek. Hoor wat sê in Romeine 8 vers 15 en 16. Julle het nie 'n gees van slawerny ontvang om weer te vrees nie, maar die gees van aanneming, deur wie ons roep, Abba Vader, die Gees self getuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is. Hierdie gedeelte wys vir ons, dat kindskap van God, familie van God, is nie net 'n titel nie. Dis 'n lewende verhouding met God. Dis 'n verbintenis met God. God gee sy gees aan ons as 'n bevestiging dat ons sy kinders is. En dan kom die Heilige Gees en hy werk
so wonderbaarlik in ons. Hy help ons om hierdie nuwe menswees te verstaan, hierdie nuwe identiteit te verstaan, die nuwe lewe te verstaan wat daar in Christus is, wat begin wanneer jy Christus ontvang, wanneer jy hom ook ontvang in jou lewe as gesalfde koning. Hy kom en hy leer jou hoe om hierdie nuwe menswees uit te leef. Romeine 8 vers 2. Die wet van die Gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Dit is wat die Heilige Gees doen. Die wet van die Gees van die lewe wat daar in Christus is, gee vir ons 'n nuwe lewe. Dit vat ons na die lewe binne die sfeer, die ruimte, die lewe in Christus. Dit vat ons na daardie tipe lewe toe. Dit beteken nou, jy's nou anders. Dit beteken, jy's nuut. Dit beteken, jy leef anders, jy dink anders, jy doen anders, want God se krag, God se offer en die werk van die krag van die Heilige Gees nou, vat jou na hierdie nuwe lewe toe in Christus. Eintlik is Romeine 8 vers 2 'n samevatting of 'n opsomming van die hele evangelie. Dis nie net 'n mooi waarheid nie, dis die hartklop van die Christelike lewe. Wanneer Jesus jou insluit in sy familie, verander alles. Jou hart verander, jou denke verander, jou begeertes verander, die rigting van jou lewe verander, jou doen en late verander, jou aktiwiteit verander, jou identiteit verander. Met ander woorde, ons kan sê, daar het 'n regeringsverandering in jou plaasgevind. Die ou manier van lewe het nie meer jurisdiksie oor jou lewe nie. Die nuwe koning, of die koning, regeer nou in hierdie nuwe lewe van jou, deur die Heilige Gees. Ons kan kyk na Jesus, Jesus wat gehoorsaam was aan God, die een wat gehoorsaam was tot die dood. Ons kyk na Jesus en ons sien hoe sy lewe gevorm was deur die Heilige Gees. Dit is dieselfde Heilige Gees wat nou in ons werk om hierdie nuwe lewe as kind van God, as familie van God uit te leef. Kersfees, 'n storie van die koning, herinner ons, die nuwe lewe in Christus het begin. Dit het in jou begin, dit het in my begin. Die koning het gekom en hy het ons ingesluit. Hy het ons die Gees gegee. Die Gees maak ons nuut. Ons leef nou vanuit hierdie nuwe identiteit. Ons is kind van die koning. Ons is draer van sy lewe. Ons is verteenwoordigers, burgers van sy koninkryk hier op die aarde. En die storie van die koning, as ons praat oor 'n storie van die koning. Die storie van die koning wat sy koninkryk hier op aarde kom vestig, is ook nou jou en my storie. Ons sien dit duidelik in die skrif, reg van die begin af, daar waar God begin praat oor dat ons sal heers, en dan sien ons ook die uitsprake in die Ou Testament, ons sien dit van die begin af, ons is geroep om konings en priesters te wees, onder die heerskappy van Jesus, ons koning, die allerhoogste koning en ons volmaakte hoëpriester. Hierdie roeping was van die begin af ons roeping. En dit is wat Jesus kom doen het, die gesalfde een. Hy kom sluit ons weer in by hierdie mandaat, by sy familie en hy herstel ons in hierdie roeping. Openbaring, die laaste boek in die Bybel. Hoor hoe mooi sê Openbaring 1 en Openbaring 5 dit. Ek lees vir jou eers Openbaring 1 vers 5 en vers 6. Aan hom wat ons lief het. Ons kan weer daar hoor, dis liefde wat dit gedoen het. Aan hom wat ons lief het en ons deur sy bloed van ons sondes verlos het, wat ons 'n koninkryk gemaak het, priesters vir God. Sy Vader, aan hom die heerlikheid en sterkte toe, vir ewig en ewig. Amen. Openbaring 5 vers 9 en 10. Hier is so 'n mooi gedeelte. Toe sing hulle 'n nuwe lied. U is waardig om die boekrol te neem en die seels daarvan oop te maak, oop te breek, omdat u geslag is en met u bloed mense vir God gekoop het uit elke geslag en taal en volk en nasie. U het hulle 'n koninkryk en priesters vir ons God gemaak en hulle sal as konings oor die aarde heers. As ons praat
van 'n storie van die koning. His glory, our story. Sy storie, God se storie met hemel en aarde is ook ons storie. Hy het ons weer konings en priesters gemaak. Hy stuur ons weer met dieselfde missie waarop hy gestuur was, soos in die hemel, so op die aarde, om God se koninkryk te sien kom, sodat alles gevul sal word met sy heerlikheid. Dit is liefde. Dit is genade. Dit is hoekom God ons gered het, ons verlos het, ons weer ingesluit het by hom, om hierdie mandaat te kan uitleef. Ek wil vandag vir jou vra, as jy nog nie hierdie waarheid ontvang het nie, kan jy vandag sê, Here, Koning Jesus, dankie dat U my nou insluit by U familie. Dankie dat ek ook hierdie kindskap, hierdie familieskap kan ontvang. Dankie dat hierdie roeping in my lewe ook weer herstel. Dis wat Romeine vir ons sê, dis in die hele Nuwe Testament vir ons sê, ons ontvang dit deur geloof in Jesus, die gesalfde een, die Seun van God, die Koning. So jy kan vandag hierdie waarheid so maklik ontvang, want God nooi jou. Hy nooi jou om deel te wees van sy familie. As jy reeds kind van God is, as jy reeds deel is van God se familie, wil ek jou vandag vra dat jy sal toelaat dat die Heilige Gees jou vandag weer opnuut wys. Wat beteken dit om as familie, om as kind van God te leef? En dat jy hom sal toelaat dat hy kom om ook jou denke, jou hart en jou lewe te kom vorm deur 'n storie van die koning. Die geboorteverhaal van Jesus, ja, dit gaan oor Jesus se geboorte. Dit gaan oor God wat mens word. Dit gaan oor hom wat as 'n baba nederig in 'n krib, in 'n stal gebore word. Maar dit gaan soveel meer oor Jesus se koningskap. En dit gaan soveel meer oor wat sy koningskap ook oor jou lewe sê. Jy's ingesluit, jy's sy kind. Die verhaal van God se koninkryk gaan aan. En dit gaan aan deur my en deur jou lewe. Ons gaan vandag afsluit met 'n pragtige lied. En ek wil jou vra om hierdie lied saam te sing, maar hierdie lied ook te bid as 'n gebed. Om te sê, Here, mag die storie van die koning ook my lewensstorie wees. Amen. Die Here seën jou. In the darkness we were waiting, without hope, without light, till from heaven you came running. There was mercy in your eyes, to fulfill the law and prophets. To a virgin came the word, from a throne of endless glory to a cradle in the dirt. Praise the Father, praise the Son, praise the Spirit, three in one. God of glory,
And the dead rose from their